Goeiemôre. Baie dankie Piet en baie dankie vir die hele span wat die ding gereël het. Dis baie maklik vir 'n spreker as hulle die vorige spreker iemand maak wat nie so goed is nie soos Dawie, want dan dan kan ek baie lekker goed lyk en jy weet dit bou die confidence, so baie dankie. Goeie plan Piet. Ek is hier om met julle te praat oor die tegnologie wat die blockchain moontlik maak. Dis natuurlik 'n baie groot onderwerp, so ek gaan nou nie in detail daarin kan ingaan nie, maar ek wil vir julle 'n paar goed sê wat ek dink nogal belangrik is om te verstaan. En ek gaan nou die regte knoppie druk. So dis my storie. My storie het nou begin. Eendag, dames en here, was daar 'n koning. En hierdie koning het baie probleme gehad, baie probleme. Maar in die storie, en ek vermoed meeste van julle die fabel al gehoor, was daar ook 'n man van laar stand, en hierdie man van laar stand het baie oplossings gehad, en oor tyd het die koning en die man van laar stand gereeld by mekaar gekom, en die man van laar stand het vir die koning sy oplossings begin bied, en dit het die koning baie bly gemaak, en hy het vir die man van laar stand gevra, wel so, hoe kan ek jou vergoed? Kan ek vir jou een klomp goud gee, of prijse, daar is een Nobelprys, daar. En die man van laar stand het natuurlijk dit oorweeg en bietjie gedink hieroor, en hy sê toe vir hom, baie dankie ook koning vir u goedhartige aanbod, ek vra eerder een eenvoudige geskenk van graan, bring asseblief u skaakbord nader. En soos die fabel gaan, sê die man van laar stand toe, al wat die koning moet doen is, hy moet vir hom een blokkie graan of een korrelkie graan op die eerste blokkie van die skaakbord neersit, twee korrelkies op die tweede blokkie van die skaakbord, 4, 8, 16, 32, 64, 128, en so meer. Met ander woorde, eenvoudige exponentiële groei in sy graan korrelkies, soos daar uitgebeeld. Nou ja, dames en heren, die koning is toe nou heel bly oor hierdie voorstel, want hy dog toe nou nie, dit gaan om te veel plan nie. Maar hierby blokkie nummer 30 het die koning effe ongemaklik geword, toe is nou by 512 miljoen korreltjies graan gekom het. By blokkie nummer 57 het die koning bietjie gaan skuins lê. Hy het toe werklik ongemaklik geraak met die 562 triljoen korreltjies graan nommer en soos ons allemaal was hy heeltemal verbuisterd by die 64ste blokkie. Dis 9e, dit beteken op die blokkie moes hy toe nou 9 miljoen, miljoen, miljoen korreltjies graan neersit. Met ander woorde, totaal van dan nou 18e graan, 18 miljoen, miljoen, ons gaan nou nie die sente tel nie, wat ongeveer 1645 maal die wereldproduksie van graan is, of dan nou die hele Suid-Afrika halve meter diep in graan. Die punt is eenvoudig dat exponentiële groei is 'n krag, wat niemand mee kan kompeteer nie. Dit bring goed mee wat ons nie verstaan nie, dit is buite ons verwysingsraamwerk in totaliteit, soos wat die koning nou hier ongelukkig moes toegee. Kom ons vat dit net so bietjie nader aan aan vandagse terme. Wat ek daar op die skerm vir jy het, is een microskuifie. Ek het gesê, ek gaan hierdie in Afrikaans doen, dis vir my hoogst ongemaklik, maar ek gaan dit doen. En ek het al my terme vertaal en alles, daar mag spelfoute wees, maar geen kommentaar oor dit nie. Circa 2000 het die Pentium 3 uitgekom, microskuifie, allemaal was verskrikkelijk opgewonde daaroor, die architekte, die Photoshop ouens, want hierdie ding is regtig krachtig in die jaar 2000. Dit was een professionele werkstasie klas, microskuifie, reg, en ek vermoed julle het allemaal van hulle gehad, op een kol in een of ander PC ergens, en hy het so 8 miljoen transistors gehad, wat om op ons skaakbord ongeveer in die 24ste posiesie sou plaas. Verskoon, ja, 24ste posiesie. Goed, so pas, en ek weet nie of jy opgeleid het nie, het Apple die A11 uitgebring vir hulle nieuwe slimfone. Hierdie is een slimfoonklas, microskuifie, hy het 6 microverwerkers binnen in hom. Ok, hy het 4 miljard transistors in hom.
En soos ek sê, dis 'n slimfoonklas, dis nie eers 'n werkstasieklas masjien nie. Van die 6 mikroprosesseerders wat hy in hom het, is 2 spesifiek toegewy aan masjienleer. OK? So artificial intelligence, kunsmatige intelligensie, 'n moeilike ding om te sê in Afrikaans want mense verwar dit met kunsmatige inseminasie. Nie dieselfde kunsmatige intelligensie. 2 van sy verwerkers is toegewyd aan kunsmatige intelligensie en dis ongeveer dan waar hy op ons skaakbord pas, dames en here. En as ons daarna kyk, dan sien ons dis ongeveer 9 iterasies van mekaar af. So wat jy onmiddellik moet kan sien is 18 jaar 9 iterasies, so 2 jaar per iterasie, reg? Dis Moorse wet, is dit nie? En ons het pas bewys dat Moorse wet hou vandag nog. Inteendeel, ons het bewys dat dit dalk vinniger as 2 jaar is, het ons nie, want wel 17 gedeel deur 2 is kleiner. Ag, 17 gedeel deur 9 verskoning is kleiner as 2. En nie net dit nie, ons gaan van 'n werkstasieklas na 'n slimfoonklas mikroprosesseerder. Wat moontlik is volgens Apple is dat met hierdie 2 met hierdie 2 mikro prosesseerders kan hulle effektief facial recognition, gesigsherkenning doen al is jy nat, al is jy gegrimeer, al is jy beeldskoon, gaan hulle jou ook nog herken. of miskien nie so beeldskoon nie. En hierdie ding het hierdie vermoë om in real time besluite te neem rondom wie jy is en wie jy nie is nie. En dit, dames en here, verkeerde sak. In 'n selfoon, in 'n slimfoon. Goed. So ek is Andries Brink, ek is 'n direkteur by AfriSake ook. Ek is ook 'n entrepreneur, dis eintlik die ding. Maar en wat ek hier sê is nie noodwendig AfriSake se se views nie. Ek dink ons stem redelik ooreen, Piet, maar dis nie noodwendig nie. Ek praat nie as AfriSake direkteur nie, ek praat as myself. En ek wil met julle praat, ek het nou pas gepraat oor fabels, die ekonomie, die enorme kragte, hierdie megatrends wat besig is om te gebeur. Die goed is aan die saamspan. Hoe het ons hier gekom? Ek gaan gou kyk daarna. Wat is die kulturele implikasie? Want hierdie is nie net 'n tegnologie gesprek nie, dames en here. Hierdie is 'n kulturele gesprek. Wat is die blockchain vinnig toepassings vandag en watse aksiestappe kan ons neem as 'n gemeenskap of 'n gemeenskap in wording, moet ek sê. So, Einstein, wat redelik intelligent was, het gesê, compound interest is the 8th wonder of the world. He who understands it earns it. He who doesn't pays it. Compound interest is the most powerful force in the universe. En hy het geweet van 'n paar kragte. Ek weet nie of hy noodwendig geweet het van die Zimbabwese ontploffing en of hy dit nag nie, maar ons verstaan sy punt. En sy punt is natuurlik geldig. En dit is wat ek probeer beskryf met die skaakbord fabel. As ons kyk na die ekonomie, en ek is glad nie kundig in die, dis Dawie se afdeling, is die wêreld in 'n totale stadige groeifase. Die wêreld as geheel groei teen 3% sê nou maar. En dit word hoofsaaklik nog steeds gedryf deur India en China. Ek is persoonlik redelik bekommerd, India en China groei hier teen 6-7% en ons weet dat hulle bevolking is natuurlik baie hoër, so dit dryf die BBP syfers wat ons sien baie sterk aan. Maar as ek nou kyk na die sogenaamde BRICS nasies, dan is daai twee nou baie goed, maar Rusland, Brazilië en Suid-Afrika met sy stewige 0.7% is nou nie regtig ergens nie. Die punt wat ek probeer maak is, as ons kyk na ekonomiese groei, dames en here, dan kyk ons na, ons tel basispunte, ons tel die kommas. Okay, ons moet nie kommas tel nie, as jy nou kyk na die skaakbord, daar is 'n ander trend wat baie sterker is as hierdie goedjies. Ek klink nou blasei oor dit is, ek is, effe. Goed, ek vermoed, ja, hierdie is nou Moorse wet. Daai man is Gordon Moore, en hy het in 1969 gesê wat ek so pas vir u verduidelik het, dat die hoeveelheid krag wat ons het, om goed mee uit te voer, om verwerkings mee te doen, verdubbel elke 18 tot 24 maande. Ons het dit so pas bewys. Maar wat hy ook gedoen het, en wat baie interessant is, nie hy nie, maar klomp mense voor hom, het dit teruggevat na die 1900s toe. En ek het hier opgedeel in elektromechanica, relay type, vacuum tube type, transistor type, en dan die integrated circuit. Okay? En hierdie is die datums wat het ongeveer in plaas gevind het. So jy sal sien dat die huidige era,
die integrated circuit het ongeveer hier in die middels, laat 60s begin. Okay, en dis toe Moore die wet neergeskryf het. Wat ek vir jy wil wys is dat die goed volg op mekaar. En dit het enorme effekte. Ek dink net die punt om te maak is dat dit gaan nie ophou nie. Daar is baie mense wat al gesê het, Moore se wet is obsolete en dit gaan ophou en als en dan hou die kurwe maar aan. Die ander ding net om te sê vir die wat nou fyn kyk, hier is 'n logaritmiese skaal, met ander woorde, 'n reguit lyn beteken 'n verdubbeling van die ding oor tyd, okay? Van die krag wat ons het oor tyd. So hierdie stel 'n verdubbeling voor soos die skaakbord. Goed, allemaal met my. Okay, om te sê dan, hier is 'n wet, dis terug en vorentoe toegepas. Dis die beste aanduiding wat ons het van wat aan die gebeur is. Huidiglik. Dit verander en drijf steeds alles, dames en heren. Ignore this at your own peril. Moenie, ons doen nie by Afrisake nie. Net vinnig, 'n paar voorbeelde uit die verlede. Elektromechanies, die man wat ek hier op die skerm het, is een van die groot geeste in die rekenaar wetenskap, sy naam is Alan Turing, daar is films oor hom gemaak, onthou die naam. En wat gebeur het is natuurlik in die Tweede Wereldoorlog, het die Duitsers die Enigma machine gehad. Dit was 'n elektromechanische machine. Dit is waar kryptografie ongeveer gebore is. Wel, kryptografie is gebore toe jy vir jou, wel, toe kind waarskynlik in die 400 voor Christus, vir sy meisie briefies geskryf het, en die A was een C en so nou, het julle dit ooit gedoen? Die A is een C en die B is een D en die, ek het dit gedoen, David ook gedoen, ja. So dis die elektromechanische, en die Enigma machine was die elektromechanische machine, goed, en wat Turing gedoen het, is hy het een machine gebouw wat dit kon ontrafel, hy het inligting nodig gehad, hy het die weerkodes nodig gemaak, en dis een boek Enigma lees, dit is fantastisch, maar wat hy gedoen het, is hy die volgende vlak van technologie gebruik, die relay machine, om dit te kon crack, is julle met my, so hy het toe hierdie ding gebruik, wat iteratief deur die kodes wat die Enigma machine kon genereer, gestap het, en so dan kon hy die Enigma machine breek, goed, nou wat Turing gedoen het, is, en wat vandag ter sake is, en wat effectief die essentie, die vaderskap van wat ons artificiële intelligentie noem, is die concept van a Turing complete machine. Okay? So al wat dit is, baie eenvoudig, is dat enige machine wat werk aan 'n probleem, moet by dieselfde antwoord kan uitkom onder alle omstandighede. Okay? So in die geval van Enigma, wel as jy die ding krak en jou maaikie wat in Duitsland woon krak hom ook en julle kom by dieselfde machine antwoord uit, op grond van dieselfde inligting, dan is dit 'n Turing machine, a Turing complete machine. Maak dit sin? So onder alle omstandighede waarborg hierdie machine dat die antwoord dieselfde gaan wees. Dis presies wat ons in die blockchain het vandag. OK. En so hierdie bly die essensie van smart contracts en van artificiële intelligentie. Kunsmatige intelligentie. Dames en heren, ek het nou ook 'n vraag, Piet het nou vraag gevra, en iemand het nou baie lelik uitgeskree nou, want ek het gedink die antwoord is Ketang Lers, maar in elk geval, maar ek het vir julle 'n vraag, ek wil baie graag weet, nee, hy moet nou nie, klik nou, wie is hierdie man? Mark Knopfler, baie dankie. En wat Mark Knopfler, wat wil hy hee? Wat wil Mark Knopfler hee? Ja, en wat nog? Wat nog? Wat? Money for nothing. Money for nothing, right? Hy soek microwave ovens, MTV, custom kitchens, color TV, delivery. Essentiële consumerism, right? En wat het die consumerism gedryf? Wel, eerstens, die muziek is gedryf door jou oma's vacuum tube amplifier, wat sy gehad het, right? Fantastische klank. En toe die transistor amplifiers wat gekom het, maar transistors is natuurlijk gevind in al hierdie dinge wat ons gekoop het. En dit het 'n consumer mentaliteit gedryf, en ons het gesien in die ekonomie. En met ander woorde, die punt is eenvoudig, dat die hoogtepunt van die technologische kurwe in die 60s en 70s en die 80s het Mark Knopfler gedryf om dit te sing. Dit is 'n weerspeeling van die kultuur van die tyd. Jy kan sien waarom ek hiermee gaan. Die Tweede Wereldoorlog is gewen as gevolg van 'n technologische vordering met die Turing machine. Die era van die generatie X is gedryf
dier die consumerism gedrag als gevolg van eenvoudige vervaardigingsmechanismes. Goed, so kom ons kyk na die geschiedenis van revoluties. Dit was vroeger opgewees, die eerste revolutie, industriële revolutie, dit is, was in 1784 begin ongeveer, stoom, water, mechanische productie, wat alles verander het. Die tweede een het gekom in 1870, verdeling van arbeid, elektriciteit, massaproductie van alles. 1969 het ek nou net vir jy gesê, het Moore's Law ingekom, die PC, elektronica, die internet, en ons is nou aan die einde van dit. Maar hierdie goed bou natuurlijk op mekaar. Ons het nie die transistors weggegooi nie. Goed? Maar ons is redelijk aan die, of kom ons sê, hierdie ding is nou redelijk mature. In 2016 het ons nou, wat nou begin het, en dit is dat artificiële intelligentie, machine leer, die mens en die machine raak net al hoe nader aan mekaar. My kinders, die cellfoon is soos een sesde vinger. Hy is deel van die lyf nou al, ek weet nie, ek neem aan julle sin, is ook so. En dames en heren, die stoormechanisme van hierdie revolutie is die blockchain. En dit is die punt wat ons oordra. Ek wil net vinnig vir julle vertel van die exponentiële ontwikkeling wat kom. Ek praat hier van teen 2023 vir $1,000 kan ons die menselijke brein vervang. Nie die gee, as jy nou kyk na IQ, dit is nie algemene intelligentie nie, maar die vermoë om te verwerk, die vermoë om te interpreteer. Ons kan dit doen vir $1,000 vir een menselijke brein teen 2023 gegee vir die tempo wat in ons groei. Dames en heren, teen 2037 vir $1 kan ons dit doen. Dink aan die implikatie van die stelling. Teen 2049 vir $1,000 kan ons die som van die mensdom sy verwerkingskracht in $1,000. En teen 2059 vir $1 kan ons die som van die mensdom sy vermoë om te interpreteer doen. $1 is niks. En dames en heren, die punt wat ons hier baie duidelik moet in acht neem, is dat hierdie man mag moontlik terugkom. En ons hoop nie, dit is in die vorm van een Terminator, of een Governator nie. Hy moet net nie terugkom as deel van die staat nie. Goed. The biggest single reasons companies fail is they overinvest in what is, as opposed to what might be. Ons moet nie die fout maak in ons geledere nie. Baie vinnig die basis, ek moet klaar maak, die basisse werking van die blockchain, ons het redelijk gepraat daar oor, maar ek denk David volgend gepraat van die tesorie, dis die boxie waar die goud is, of die wat het ons gesê? Atterbury rande, die verbruikers, daar is transacties wat plaasvind, miskien in die primaire, en ons skryf na die blockchain toe, die ketanglaer. Weer eens transacties in die sekundaire mark waarschijnlijk, en ons skryf na die ketanglaer. Die realiteit is echter, en dit is my punt vandag, dat ons het nie een machine wat dit nasien nie. Ons het een netwerk van een machine, wat moontlik $1 elk gaan kos, wat elke stukkie werk nasien, en nie foute kan maak nie. En dit is nogal iets om oor opgewonde te raak. Net weer baie vinnig, wat is die sleutelkomponente, identiteit, vir mense, trusts, besighede, groeperinge, afrisake, transacties, ruil, koop, verkoop, registers van, private registers van bates, dit kan enig iets wees. Koeie, kalwe, voertuie, geld, aandele, lenings, registers, en sekuriteit. Integriteit is beskikbaar, en alles is veilig. Die basisse beginsel hier is natuurlijk die slim contract. Die slim contract reguleer alles. Die slim contract is eindelijk waar oor blockchain gaan. En dis die ding wat ek denk mense die swakste verstaan, of nog die minste van besef hoe groot het is. En die slim contract sê effectief, precies wat Turing gesê het, toe hy Enigma code gekrek het. Het is dat wat ek ook al doen op enige ander machine, moet my uitkomst dieselfde wees te alle tye. En as ek dit kan garantie, dames en heren, het is in 7000 machine, dan is ek onfeilbaar in my akkuraatheid. Nou ek weet nie, wanneer u laas by bijvoorbeeld gegaan het vir, ek wou my identiteitsdokument vir julle wys, maar die foto is baie oud. En om dit aan te bied in vandagse tye as een vorm van identiteit is eindelijk krimineel. Ek meen, dit is mos net heeltemal onaanvaarbaar. Paspoorte, geboorte en doodsertifikate, wie kan beter daarover besluit as een gemeenskap? Moet ek een of ander staatsambtenaar of even vir my sê, ek is dood? Nee, my vrou is beter, en as sy een goeie
as jy 'n goeie track record het, dan gaan jy hom ons nou glo. Selfde met interactief geverifieer, en ons integreer met die staat, ons help hulle. Dis die plan, staan hulle by. Dames en heren, transacties, directe oordrag, ek dink ons het genoeg gesê vandag, dis in my en jou, want ek vertrou jou en jy vertrou my. Dit is die einde van die story. Ek het nie nodig om deur HSBC te gaan nie. Hoekom sal ons hulle vertrou? Dat is directe contractuering, vir befondsing, vir investering, vir indiensneming, vir enige vorm van contract. Dit is direct, dit is tussen my en jou, dit is verifieerbaar. Dames en heren, rondom sekuriteit, privaat en publiek. Ek probeer hulle nou hier beïndruk met my Afrikaanse kennis. Maar ons, soos wat Apple in hulle kamer, in hulle foon, hierdie kamera het, wat identiteit kan onmiddellik bevestig, kan ons mos daai selfde tegnologie in hommeltuie sit. In hierdie kamer is ons waarskynlik die mees bekommerde subgroep van mense rondom plaasmoorde. En ek dink die realiteit is dat ons gaan dit met self adresseer. Dames en heren, die tegnologie gaan vir ons moontlikhede gee om dit te doen op effektiewe maniere wat nog nooit voorheen moontlik was nie. Dit gaan nie môre wees nie. Maar u kan sien waarheen daai kurwe op pad is. Ons gaan dit self kan doen. Ons moet dit self doen. As 'n voorbeeld, sekuriteit. Ek praat nie eers van digitale sekuriteit nie. Dis moontlik, dis gedoen. Dit is almal gemaklik en veilig daarmee. Dis hoekom jy hier is. Die ding van 'n miner is, in die blockchain is almal verstaan dat as al werk gedoen word, moet daar betaling wees. So sê nou maar, daar's 'n klomp boere in Amerika wat bekommerd is oor die plaasmoorde in Suid-Afrika, en hulle sê wel, hier's $20,000. Wel, dan moet hulle vir daai hommeltuig wat bewys het dat hy 'n klomp werk gedoen het, met ander woorde, ek het 'n ou gaan scan en hy pas nie in ons omgewing in nie. Né? Daai hommeltuig word betaal in sy wallet en sy eienaar kry geld. Dis 'n ander vorm van mining. Effectief. Wel, dis 'n ander vorm van 'n smart contract wat selfregulerend is, waar 'n groep mense sê, dis wat ons gaan doen. Dis alles moontlik. Ons kan inligting dryf vir howe en so meer. Ek wil afeindig baie vinnig, wat staan my te doen, wat staan jou te doen, wat kan ons doen? Dames en heren, die mees enkele belangrikste ding wat julle nou moet doen, en wat julle aan die doen is dink, studeer, bespreek, doen. Dink, studeer, bespreek, doen. Dink, studeer, bespreek, doen. Hierdie is nuwe tegnologie. Ek verstaan, het voel meeste daarof ek niks verstaan nie. Regtig. En so, jy moet jyself toewy aan hierdie studieveld, want dit is so kragtig soos wat ons dit maak vandag. Tweede punt, gebruik die grondwetlike ruimtes tot ons beskikking. Dames en heren, die koning lê, hy voel nie lekker nie, hy is onseker oor wat hy aangaan, hy sien hy moet baie betaal, maar hy weet nie hoe om dit te hanteer nie. Die koning is bietjie moeg. En hy sukkel. Hy sukkel met hierdie. Ons sukkel ook, maar ons kan dalk bietjie vinniger sukkel. Moet net nooit die man wakker maak nie, dis my. Ondersteun AfriSake se inisiatiewe. Dames en heren, AfriSake is nie perfek nie, maar ons is 'n baie goeie organisasie, ons is geloofwaardig. Ons is 'n direksie hier, so ons gee onsself vir hierdie saak, ons vat niks geld nie. Ons glo in wat ons hier aan die doen is. Ondersteun ons. Ondersteun ons in hierdie ding, ons is oortuig daarvan dat hierdie is die toekoms vir ons gemeenskap op 'n baie, baie spesifieke deel van hoe ons onsself kan reguleer. En ons is baie opgewonde daaroor. Ons het julle ondersteuning nodig. So ondersteun ons asseblief. Dis al wat jy kan doen. Baie, baie dankie.